Ek dink as 'n ou kan vra. Jy het nou al dalk iets gesien van iemand wat jy ken of jou buurman of wat ook al, en jy sê, "Ja, kyk daai man. Het nou weer ietsie nuuts gekry of 'n promosie gekry of wat ook al." Dan vra jy jouself af, hoekom kan dit nie met my gebeur nie? Hoekom gebeur dit nie met my nie? Nou, die van julle wat ek glo almal ken die verhaal van Job. En dan kom hy op 'n stadium, kom sy vrou by hom en sy sê, vra die volgende, né? Sy sê die volgende. In Job 2 vers 9 vers 8, 2 vers 10. Ons aanvaar goeie dinge van God. Hoekom nie ook die slegte dinge nie? So jy moet vir jouself ook kan dink. Moenie afkyk of neerkyk op die ou langs jou of met afskuw kyk of jaloers wees die ou langs jou nie. Want as jy vir die Here gevra het, gaan hy jou antwoord. Dit is 'n belofte van die Here. Amen.